Ek groet u. U het seker gewonder, waar is ek? Maar ja, bedrywige oggend gewees, maar ek het gedink dit is nou die regte tyd om net so kortliks met u te kom deel. Ek wil graag met u praat rondom die feit van volharding. Volharding in die geloof, maar ook volharding in die gebed. Volharding wanneer dinge nie gaan soos wat het moet gaan nie. U weet, hierdie week was nogal redelik een moeilike week gewees. In die sin van dat ons nie goeie nuus gekry het nie. En dit laat die mens dink, dit laat die mens baie vrae vra. Dit laat die mens net tot die besef weer bring dat tyd is so kort. En ek dink dit was in hierdie week wat ek gesê het, tomorrow is never promised for anybody. En om net dan die dag daarna skokkende nuus te kry van iemand wat baie baie na aan ons was, wat skielik oorlede is, en net daarna weer iemand, en net daarna weer iemand. Dan is dit vir een mens, die vraag wat een mens vra is, hoekom, waarom, wat is die rede, hoekom so skielik? En weet jy, ons sal seker nooit al die antwoorde hê nie, maar ons kan wel troos vind in die woord van die Here. Troos met die wete dat ons nie die enigste is wat deur hierdie omstandighede gaan nie. Troos in die sin van die woord dat ons nie die enigste is wat slegte nuus kry nie. En aan die einde van die week, dan voel die mens, jy is emotioneel, jy is uitgeput. Maar dit is juist daar wat die mens moet vaststaan. Dit is daar wat die mens werkelijk waar moet vasthou in die Here. En is ongelukkig hier waar baie mense hoop verloor. En nie meer kans nie om aan te gaan nie. En Paulus beleef dit, en Paulus skryf aan die gemeente van Efese, in die laaste hoofstuk, een baie, baie belangrike gedeelte. Ons ken het as die wapenrusting van God. Maar ek wil nie deur het gaan nie, ek wil een gedeelte lees wat vir my van onskatbare waarde in hierdie oomblik is, vooral in hierdie tyd met die omstandighede en wat die mens sekere besluite moet neem en jy weet jy moet besluite so neem. Want jy weet nie, jy gaan morgen daar wees nie. Hy sê daar, terwyl jylle met alle gebed en smeking by elke geleentheid bid, en Paulus spesificeer dit, hy sê, terwyl jylle by elke geleentheid bid in die gees, en juist daartoe waak, met alle volharding en smeking vir al die heiliges. En dan kom hy en hy noem 'n baie belangrike ding ook en hy sê, en vir my, sodat 'n woord my gegee mag word, as ek my mond oopmaak om met vrymoedigheid die verborgenheid van die evangelie bekend te maak, waarvoor ek 'n gesant is in ketangs, sodat ek daarin vrymoediglik mag spreek, soos ek moet spreek. En wanneer Paulus juist praat oor die wapenrusting van God, en hy praat daar oor die gedeelte van by elke geleentheid, wat hy ons in die gees moet bid, dan skryf hy dit juist uit omstandighede, waar hy self in 'n baie moeilike situasie is, en waar hy self 'n teestand beleef en dit ervaar, en wat hy besef, maar die enigste ding wat hom gaan deurdra, is om werkelijk waar deur die gees te bid, en te volhard in sy geloof, en te volhard in
zodat hij met vrijmoedigheid die evangelie kan spreken. Want hy sien, dit is hierdie omstandighede wat oor ons pad kom, wat ons vrymoedigheid steel. Dit is hierdie omstandighede wat oor die pad kom, wat voel, as ek so aan mekaar dit negatieve nuus kry, dat ek perspektief verloor, dat ek richting verloor. Maar Paulus kom juis, en hy sê, ek verstaan hierdie omstandighede, ek sit self in dit, en hy sê, ek is in ketangs geslaan, in boeie, in ketangs. Hy sê daar, zodat ik met vrijmoedig, zodat ik daarom vrijmoediglik kan spreken, zoals ik moet spreken. En soms wanneer hier die negatieve nies, of ek wil nie sê negatieve nies, maar wanneer hier die skokkende nies een mens so tref, dan rukt het een mens uit mekaar. En dit ontneem jou van jou vrymoedigheid. En het voel vir jou asof die mat onder jou voete uitgeruk word. Ek weet nie, dalk met u gebeur dit nie. Maar daar is toch mense soos ek, met wie dit gebeur. Mens wat mens is. Wat emosies het. En net soos u vandag daar sit, het u emosies. En ek deel het vanmorgen uit my hart met u, om rede die mat onder my voet hierdie week, een paar keer uitgerig was. Maar een mens moet voortgaan, jy moet aangaan, en dan voel dit vir jou, en as jy hierdie, op hierdie ouderdom kom, dan kom jy tot die besef, wat werkelijk in die lewe saak maak, dan gaan dit nie meer oor geld, en huis, en karre, en hierdie goed, dan gaan dit heeltemal oor iets anders. Oor een ding, is ek gereed, as hy my nou kom haal. Is ek gereed, want die dood praat met ons. Die dood sê vir ons, maak seker, jou saak is reg. Die dood is een verheenwijsing en een vingerwijsing, om ons tot die besef te bring, ons gaan nie vir altyd hier wees nie. Dis mense wat ek baie, baie goed geken het, baie, baie na my hart was, wat so skielik heen gegaan het. En ek deel het vanmorgen met u, met Paulus in hy selfde situasie was, om vir u te sê, maak seker, die saak is reg. Maak seker, u weet wanneer u op pad is. Maak seker, dat die emosies en die beroof van die vrymoedigheid in die Here nie. Ek groet u, mag u een dag hê wat vir die vreugde sal inhou, te midde van alles, dat u kan sê, deur Christus, sien ek kans vir alles, en ek kan dit vandag sê, dat deur Christus Jesus, sien ek kans, vir hierdie dag, al is my emoties nie lekker nie, al is dinge nie lekker nie, maar ek het een ding besef, tomorrow, is not promised, for anyone. Ek groet u met hierdie woorde, gaan in die vrede van die Here. Morgenoggend, 10:00, is ons uitsending met ons diens. Die Here seën u, gaan in die vrede van hom. Ek groet u, tot ziens.